Goeiemôre julle en weer eens baie welkom by Ekerk se Bybelreis. Ons is besig met Jesus se 10 hoofstukke lang reis bo van Galilea tot onder in Jerusalem in die provinsie van Judea. En Peer het laas week het hy so mooi met julle gepraat oor hoofstuk 12 vers 1 tot 12. En hy het met julle al die goedjies gedoen oor heiligelary, wie gevrees moet word. As ek so afkyk kan julle maar net weet ek kyk hier op my Bybel. Ek lees die teksie saam met julle, dis maar al, ek kyk nie, dit is nie wat ek nie vir julle wil kyk nie. En dan het hy gepraat oor die belydenis van Jesus Christus, hoe ons die Jesus moet bely vir die mense, en hoe ons die sonde teen die Heilige Gees nie moet pleeg nie. En hy het so mooi verduidelik wat dit beteken. Ek ken soveel mense wat vrees dat hulle die sonde teen die Heilige Gees gaan pleeg. En Peer het so mooi verduidelik dat dit gaan daaroor dat ons nie die werk van die Gees om oor Jesus te getuig, oor die koninkryk, dat ons dit nie moet verwerp nie, op 'n kontinue, 'n permanente manier nie, maar dat ons Christus uiteindelik moet bely en hom konsekwent moet volg. So, volgens op die volgende gedeelte wat kom, en dit is vir ek dink vir ons samelewing so 'n relevante gedeelte vanoggend. Dit gaan oor die ryk dwaas. Dit is wat daar staan, die gelykenis van die ryk dwaas en dit begin by hoofstuk 12 vers 13. So, kom ek lees vir ons eers die eerste paar verse. Kom ons gaan dit so versies vir versies deur stukkie vir stukkie. En dan trek ons weg. So vers 13, voor ons dit doen, voor ons dit lees, kom ek bid dan net eers vir ons saam. Ons lewende Here, dankie dat ons weet dat U hier is, agter elke laptop, selfoon, by elke rekenaar, by elke location, by die kantoor, by die huis, op die pad, waar ons ook al nou luister, is U teenwoordig en U is met ons. Wat 'n incredible voorreg, Here. Ons bid dat U ons sal verryk vanoggend deur die krag van U woord en die teenwoordigheid van U Gees in Jesus se naam. Amen. So, die eerste vers, vers 13, lui so. Iemand uit die menigte sê toe vir Jesus: "Meneer, sê vir my broer, hy moet die erfenis met my deel." Nou, dit is 'n baie baie natuurlike ding in die antieke tyd dat mense as hulle in 'n dispuut was, veral oor geld of oor besittings, dat hulle na 'n hooggeleerde rabbi toe kom of 'n fariseer of selfs iemand van die Sanhedrin, maar 'n hooggeplaaste erkende leermeester wat kan regspraak gee oor hierdie soort van goed. So om na Jesus toe te kom as 'n erkende leermeester is nie heeltemal so onvanpas nie. En natuurlik het erfposie so gewerk dat die oudste seun het dubbel gekry wat die ander kinders gekry het, die ander seuns gekry het omdat hy moes gekyk het na die estate, na die boedel, hy moes die eiendom van die pa wat oorlede is, moet hy na omsien, hy moet aan die ma omsien, na die sissies en die vrouens moet hy omsien en hy moet so hy moet die goed aan die gang hou. En dan die wet daaroor is redelik eenvoudig. So daaroor kon hulle mens nie eintlik veel uitsprake gee as jy rabbi was nie. Maar daar was ander klein detail goedjies, soos byvoorbeeld hoeveel gee die seun nou vir die ander seuns in, jy weet, in oor die fynere detail, die een seun wil hierdie stukkie grond hê en die een wil daai hoekie van die lappie grond hê en hierdie een wil daai gebou hê en die een wil 'n ander stuk grond hê en so aan en die wil die een vrou hê en hulle ook oor allerlei goedjies kon hulle dispute gehad het. En hieroor kom hierdie persoon na Jesus toe. Hy voel dat 10 teen 1 hy word bietjie ingedoen deur sy ouer broer. So hy's obviously nie die ouer broer nie. Hy het nie die volle verantwoordelikheid oor die estate nie. En hy kom sê vir Jesus: "Kom doen 'n regspraak oor ons. Kom stel hierdie gesindhede reg." Maar Jesus wys hierdie van die hand af. Kom ons hoor wat sê hy. Hy sê in vers 14: "Maar hy antwoord hom," sê Lukas, "man, wie het my as regter of deler vir julle aangestel?" Daai man is letterlik daar, die woordjie anthropos, wat daar gebruik vir antropen, dit hy spreek die man aan, is die vokatief vorm van die selfstandige naamwoord anthropos, mens, man. Hy sê, "man, wie het my as regter of deler vir julle aangestel?" So Jesus wys hierdie versoek van die hand. Nie omdat dit onvanpas is om daaroor 'n uitspraak te gee nie, maar Jesus, soos gewoonlik, kyk dieper. Hy kyk in die hart van hierdie persoon in en hy sien daar is sinister motiewe. Daar is 'n stuk gierigheid wat heers in die hart van hierdie man. Dit gaan nie vir hom net oor reg en geregtigheid nie. Hy gaan te kere oor hierdie ding omdat dit 'n saak van gierigheid is.
Ek moet eerlikwaar sê dat in ons tyd baie van die antieke dispute het spesifiek nie gegaan oor geld en besittings nie, maar oor geld en besittings as gevolg van erflatings, as gevolg van testamente wat nagelaat is. En nie, dis vandag nog steeds so. As julle weet hoeveel mense ek as leraar al pastorale gesprekke moet sê oor oor families waarin daar groot skeurings kom as gevolg van boedels en testamente wat opgestel is en die een kind wil dit hê en die ander kind wil dat hê. En weet uiteindelik gaan dit oor gierigheid. Oor gierigheid. Ons vier kinders van my pa en ma, ons het almal met mekaar gepraat, met mekaar gesê, weet jy wat, ons verwag niks van ons ouers nie. Hulle geld is hulle geld. As hulle vir ons iets nalaat, dan is dit fyn. Ons sal nooit ons lewe daar beklei nie. Ons sal liewer vir mekaar opgee as om te beklei oor wie kry wat. Want so ding kan so lelik uitdraai. En op die ou einde, is dit gaan dit maar oor gierigheid. Party mense sê ja, dit gaan oor sentimentele waarde. Ek wil graag my ma se juwele hê, maar partykeer gaan dit ook maar net oor gierigheid. En dit wys Jesus hierso van die hand. Hy sê nee, hier's iets anders aan die gang. En dan antwoord hy, dan sê hy wat hy dink fout is. Hy sê in vers 15, sê Lukas vir ons, toe sê hy vir hulle, en dan praat Jesus, pas op en wees op julle hoede vir elke, nie net party nie, elke vorm van gierigheid. Want die mense lewe is nie afhanklik vir die oorvloed van sy besittings nie. So hierdie versie is eintlik die opskrif, die inhoudelike opskrif oor die hele gedeelte. Hier sê Jesus presies wat fout is. Hy sê pas op, groot waarskuwing. Hy sê pas op vir gierigheid, want dit sit in ons almal se harte. En dan sê hy die groot teologiese beginsel wat hy hiervoor beklei is. Hy sê want 'n mens se lewe is nie afhanklik van die oorvloed van jou besittings nie. So, heel eerste die waarskuwing. Pas op vir elke vorm van gierigheid. Nou ek moet vir julle sê, gaan kyk 'n bietjie in die vier evangelies. Jy kan ook by Paulus gaan kyk. Jesus en Paulus, maar kom dis nou die evangelie van Lukas, kom ons praat oor Jesus. Jesus is nie baie opgewonde oor geld nie. Dis nie dat hy ding geld is sleg nie. Geld is maar 'n neutrale ding wat ons almal gebruik, maar Jesus is glad nie opgewonde oor die verhouding tussen mense en geld nie. Julle kan gaan kyk, in meeste van die gedeeltes in die Nuwe Testament, wanneer dit by geld kom, dan waarskei hy. Baie min kere sê hy, man, vat jou geld, gaan geniet jou lewe so 'n bietjie. Jy weet, soos een geestelike skryfster geskryf het in haar boek, eat that cookie, buy that shoes, jy weet, en dis 'n vreeslike bekende skrywer in ons samelewing. Dit was nooit Jesus se manier van ding gewees nie. As het by geld kom, was Jesus byna altyd waarskuwend. Want die begeerte na rykdom kan terrible wees. Is hierdie geld nie? Dis nie om baie geld te hê nie. Trouwens in Lukas in 8, dan sien ons hoe Jesus homself onderdanig onderhewig gestel het aan ryk vrouens wat vir hom gesorg het. Jesus was nie teen ryk mense nie. Maar hy het geweet, ryk mense beleef baie groter versoekings as mense wat minder het. En mense wat baie begeer, beleef baie meer versoekings. Hulle het baie meer afleidings, want hulle het baie meer wat hulle oor moet worry en moet kyk, en hulle het baie meer dinge wat hulle aandag kan aftrek van hulle liefde van God en van mense af. En daarom is Jesus, daarom waarsku hy. Hy sê, pas op vir elke vorm van gierigheid. Miskien ek net iets anders ook hierby sê. Ek dink hierdie waarskuwing is vandag vir ons belangriker as vir enige ander geslag voor die tyd. Hoekom sê ek so iets? Dit is 'n verskriklike aanmatige stelling om te maak. Ek dink nie ons besef altyd nie. Daar het 'n groot skuif in ons samelewing gekom hier in die 1700s het dit begin, veral in die 1800s, net na die steam engine uitgevind is. Het produksie so vinnig toegeneem van goedere, dat massaproduksie 'n belangrike ding geword het. 'N Sekulêre lewensbeskouing is half ingedra, die wetenskap en die tegnologie het geweldig vinnig ontwikkel, en mense het sekulêr begin dink. Hulle het eintlik begin dink wie wat voor die ontstaan van die modernisme, noem ons dit, die afkleuring, die verligting in die 1800s, het mense
min of meer 'n geestelike en 'n Christelike lewens- en wêreldbeskouing gehad. Beteken nie almal was gelowig nie, maar breedweg het almal geleef vir iets groter as hulle self. Eie belang was nie baie belangrik gewees nie. Op individuele vlak wel, definitief soos altyd nog, soos hier in hierdie gelykenis ook. Maar die wetsomgewings het geskuif van die huise af na fabrieke toe. Toe begin mense begin werk aan groeiende ekonomieë. Ek weet nie of julle weet nie, groeiende ekonomie was nooit noodwendig die norm gewees in die middeleeue nie. Ook in die tyd van die reformatie nie. Martin Luther en Calvin waarsku besigheidsmense om nie sommer net vir mense enige prys te vra vir produkte nie, al is die mense bereid om dit te betaal. Hulle sê dis immoreel, jy mag dit nie doen nie, want jy mag nie net jou eie belang eerste stel nie. Maar my punt is, toe hierdie in die 1800s vir die eerste keer is die ekonomie uit die hande van die kerk gehaal en in die hande van sekulêre samelewing geplaas en vir die eerste keer is eie belang het deel van die ekonomie geword. Eie belang het 'n waarde geword. Jy mag maar na jouself omsien. Jy mag jouself verryk. Jy mag, en weet jy wat? Ons mag hard werk. Ons mag beloon word vir ons harde werk en dit mag wees dat ons ryk word uit ons harde werk. Dit is nie noodwendig verkeerd nie. Maar wees versigtig om te dink, ek het die reg om sommer net nog 'n huis te bou. Ek het die reg om sommer net nog 'n duur kar te koop. Ek het die reg. Wees baie baie versigtig, want dis daai eie belang wat ingesluip het in ons samelewing, wat dit vir ons bitter bitter moeilik vandag maak om reg die Here te dien as dit kom by ons beursies. Selfs Martin Luther het gesê, ons beursie kom gewoonlik heel laaste tot bekering. Ek wonder wat sou hy gesê het as hy vandag geleef het. Want vandag leef almal vir eat that cookie, buy that shoes. Dis jou reg, jy mag dit doen. Nee, daarom het Eugene Peterson, die groot teoloog, wat die message vertaling gedoen het, hy het gesê, 'n mens moet eintlik versigtig wees, voordat jy in 'n winkelsentrum instap. Want 'n winkelsentrum is die tempel, waar mammon aanbid word. Hy sê, jy moet eintlik wegbly daar, jy moet soheen toe gaan, ek bedoel, ons kan nie help nie, ons moet soheen toe gaan, maar hy sê, jy moet op hete kole loop as jy daar is. Wees versigtig, dat mammon jou nie oorheers nie. Jesus lewer hier dieselfde uitspraak. Pas op, sê Jesus. Wees versigtig vir elke, vir enige vorm van gierigheid. Wees versigtig vir 'n groeiende ekonomie wat net gaan oor produksie, wat soos 'n masjien werk, en op die einde begin jy mense ook soos masjiene hanteer, jou werknemers en jou mense. Ek bedoel, wat maak jy met 'n masjien nou, wanneer iets in 'n masjien breek? Jy haal daai stukkende part uit, gooi hom weg en sit 'n nuwe part in. En nou begin ons mense ook so behandel. Die hele samelewing, die hele ekonomiese bestel is 'n masjien wat loop. En as ek hier 'n ou moet fire, dan fire kom sommer, ek worry nie eens daaroor nie. Ek vervang hom net eenvoudig soos die part van 'n masjien met 'n nuwe gedeelte, met 'n nuwe part. So mense word vir onmenslik. En as gevolg van wat? Gierigheid en rykdom. So 'n groeiende ekonomie kan net in stand gehou word wanneer mense deur bemarking aangespoor word om goedes te koop wat hulle nie nodig het nie. Besef julle dat ons in vandag se tyd, ons is vandag 20 maal ryker as ons familie 150 jaar gelede. Ons is 20 maal ryker. Ons het meer regte vandag as ooit tevore. Maar daar's ook iets anders. Die samelewing is ongelukkiger as ooit tevore. Depressie is groter en meer as ooit tevore. Selfmoord is meer as ooit tevore. Dit lyk nie asof hierdie lewe van baie ons gelukkig maak nie. So mens kan jou besittings hanteer as 'n seun van die Here heeltemal reg. En dis waaroor die gelykenis eintlik gaan. Dis presies Jesus se punt as hy praat oor die res van die gelykenis. Hy sê pas op vir gierigheid en dan sê hy, en dis die beginsel. Jou lewe, sê hy hierso in vers 15 wat ons gelees het, is nie afhanklik van die oorvloed van jou besittings nie. Dis Jesus se punt. Sy punt is nie jy mag nie ryk wees nie. Sy punt is jou lewe is nie afhanklik van jou besittings nie. Wees versigtig om vir jou toekoms te wil sorg, net deur jou eie planne en om God uit te sluit uit hierdie planne uit. Nou kom ons lees die gelykenis. Dit kry ons in vers 16 en gaan ons eers by vers 19 stop. Vers 16 sê, toe vertel hy hulle gelykenis. 'N ryk man se grond het goed gedra. Hy het toe by homself gedink, wat moet ek doen? Ek het nie 'n plek waar ek my oes kan opgaar nie.
Toe besluit hy, dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou. Daarin sal ek my graan en my ander goed opgaar. Dan sal ek vir myself sê, mens, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Hou op met werk, eet, drink en leef lekker. Dit bedoel eintlik leef lekker vrolik, geniet jou lewe. En kom ons lees dan sommer ook vers 20 en 21, maar God het vir hom gesê, jou dwaas, vannag nog, sal jou lewe van jou opgeëis word, en wie kry dan alles wat jy by mekaar gemaak het? So gaan het met hom, wat vir homself skatte vergader, en nie ryk is by God nie. Oh, so hier is een klomp belangrike goeders wat hier so gesê word. So heel eerste, kan jylle sien, as jy net so op die oog af die gelykenis lees, dan lyk het vir ons asof hierdie persoon maar net een baie wyse ding gedoen het. Daar sê nie, hy het slechte intensies gehad nie. Ons weet nou, Jesus kyk hierom en hy sê, daar is gierigheid wat heers. Dit lyk maar net asof hierdie ou goed na sy geld omsien en sy geld en sy besittings verantwoordelik hanteer. Het is maar al, maar Jesus kyk dieper. En dit is een belangrike ding hierdie, want ek en jy kan baie mooi met ons geld werk en allemaal benij ons en sê, wow, die persoon werk om goed met geld. Kyk, jy weet, hy gaar alles op en hy bou alles op. Dit is hier noodwendig verkeerd nie. Maar ons motive is nie sigbaar. Iemands motive is nie vir ons sigbaar nie. My motive is nie sigbaar vir julle nie. En dis waarvan Jesus praat, wat is jou motive? Want die ou wat net, wat gierig is, gaar net nog op, en gaar net nog op, al het hy al heeltemal genoeg, en hy gaar net nog op, en hy sluit God uit, en hy leef synig, en hy gee nie vir ander mense nie. En jylle opgelet, van vers 16 tot 19, hoeveel keer die woordkie ek en my voorkom? Nou, ek het bykie in Afrikaans getel, en toe het bykie in die Grieks gaan tel, die woordkie my in die Grieks kom 5 keer voor in hierdie gedeelte en die woordkie ek in Grieks kom 7 keer voor. Ek sien die ek in die Afrikaans kon ek net 5 tel, net soos die my. Ek kon nie mooi sien nie, maar in die Grieks tel jy die ek kom 7 keer voor. So net in 3 verse, vers 16 tot 19, kom dit soveel keer voor. As die ek en die my saamtel, beteken dit 13 keer kom word aan myself, ek en myself verwys. Dis my graan, dis my skuur, dis my geld, ek het besluit, wat gaan ek doen, ek dink ek gaan hierdie goed bou. God is uitgesluit. En hierdie persoon, neem ons aan, was net so godsdienstig, soos die rest van mense wat in Israel groot word, hy weet van God, dis nie dat hy God nie ken nie, maar God is nie deel van sy financiële planne nie. Nee, dit doen ek op sy eie. Die Here is daar, om my siel te red, soos baie mense altyd gesê het, maar my geld sal ek self manage, thank you very much. En Jesus sê, wees baie versigtig, jou besittings kan jou siele eindbestemming affekteer. As jou hart nie by God is nie, dan is dit die grootste sonde. So daarop moet jy kyk. En dan sê hy vir hom, jou dwaas, in vers 20. So hierdie ou wat lyk asof hy eintlik wys optree met sy geld. Alle mense bewonder hom, wow, kyk hierdie wyse mens. Jesus sê, nee, daai persoon is alles behalwe wys. Hy is dwaas, want sy gesindheid is nie reg nie. Dis nie dat hy ryk word nie, hy word ryk sonder erkenning aan God. En sonder om sy rykdom en sy besittings direk en elke dag sy besluite, sy financiële besluite en verbruikersbesluite onder Godse heerskappy te plaas. Dit is sy groot sonde. Want kyk, vrienden, en daarna moet jy weet, jou, daar is twee dinge wat gesorg het vir jou, wat eintlik amper aanbid is in die antieke tyd. Familie en besittings. Jou familie het vir jou identiteit gegee, en jou besittings het vir jou jou financiële sekuriteit gegee. Net soos vandag, in een baie groot mate, behalwe ek dink vandag is baie erger, as gevolg van baie van die ekonomiese voorveronderstellings, waarmee ons loop. En Jesus sê, wees versigtig, pas op, jou lewe is nie afhanklik van jou besittings nie, dit is afhanklik van die Here, wat die pad met jou stap. En dan sê, dan verduidelik Jesus het verder, hy sê, vannag nog, hoekom is hy dwaas? Hy sê, vannag nog, sal jou lewe van jou opgeëis word, en wie kry dan alles wat jy by mekaar gemaakt? Hy sê,
Hy sê, maar jy moet nie stupid wees nie. Jesus sê eintlik vir my, jy jou besittings, jou rykdom, jou voorspoed, laat jou vergeet dat jy sterflik is. Dat jy lewe in God se hande is. Nou ons sterflikheid, vriende, is 'n ontsaglike belangrike ding om te bly in ag neem. Trouwens, die Grieke het 'n storie gehad. Hulle het baie stories gehad waarin jy jouself moet herinner dat jy sterflik is. Trouwens, een van die groot stories in die Griekse mites is die storie van Prometheus. Prometheus is een van die demigode. Dit beteken hy sy pa se god en sy ma se mens gewees. En nog voor die mense vuur ontdek het, het Prometheus saam met die mense geleef en hy het vir die mense vuur gegee as geskenk. Zeus, die vader van die gode, wou nie gehad het die mense moet vuur ontdek nie. En toe het Prometheus vir hulle vuur gegee. En toe gaan alles toe eindig alles op gemors op. Want wat gebeur toe? In daai tyd was om vuur te ontdek, amper soos om tegnologiese ontwikkeling te beleef. Nou kan mense wapens begin smee, hulle kan allerlei goed begin koop en verkoop, hulle kan ryk word, hulle kan groot weermagte bou met sterk wapens, hulle kan kos beter verwerk. Vuur was vir hulle 'n teken van mag gewees en dit gebeur nou in hierdie mite, in hierdie storie. Gebeur dat toe die mense vuur ontdek, toe begin hulle dink hulle is oulik. En toe hulle voorspoed wat die teenwoordigheid van vuur vir hulle gebring het, gemaak het hulle vergeet het wie hulle is. Hulle het vergeet hulle is sterflik. En Zeus was daarvoor so kwaad geweest vir Prometheus. Hy het hom vasgebind in 'n ketting en hy het 'n aasvoël elke aand gekom het of 'n arend, ek kan nie mooi onthou nie, en sy lewer uitgeëet het uit sy lyf uit. Maar elke nag het sy lewer weer teruggegroei. En die volgende oggend kom die aasvoël weer en hy eet hy weer sy lewer uit. Dis hoe kwaad Zeus was. Want hy het gesê, Zeus het gesê, nou die mense van ons gode vergeet. Want hulle het nou, wat nou weet hulle, hulle sien, hulle het vergeet dat hulle sterflik is, hulle het nou tegnologie, hulle kan nou self hulle lewens regeer. Nou dis 'n Griekse mite, en dis 'n mite wat gaan oor afgodery en die afgodsdiens van die Grieke. Maar as mense ons so 'n bietjie herinterpreteer vanuit 'n Jesus perspektief, dan sien jy, wow, daar was iets wat daai Grieke raak gesien het. As ons so voorspoedig raak dat ons vergeet dat ons sterflik is, dan mis ons die perspektief. En dis wat Jesus hier doen. Jesus gee vir hierdie ryk jong man gee hy die perspektief van die dood. Hy stel hom voor aan bottom line denke. Wat is bottom line denke? Ek en jy het so baie dat ons vergeet wat regtig belangrik is. So al wat ons regtig kan laat onthou, wat genuine belangrik is en blywend is in die lewe, is wanneer ons dink aan die dood. Sê vir jouself, ek gaan oor 'n week sterf. Wat is nou belangrik? Verseker nie met die ou simpel goedjies waarmee ek myself besig hou nie. Wat is nou belangrik? God, want ek gaan in sy hande myself moet oorgee. My verhouding met hom. Die armes wat ek graag met wie ek 'n verhouding het, my familie, my naastes. Dis wat belangrik is. En dit wat ek vir mense beteken. Dis al wat belangrik is. So Jesus stel hom in die, hy hou die dood so voor sy gesig. So, en hy sê vir hom, kyk na die dood, jou stupid. Kyk, herinner jouself, jy is sterflik. Moenie al jou tyd en al jou energie en al jou lewens begeertes spandeer aan 'n ding wat so blywend is nie. Kyk eerder na God. En draai jouself na God toe. Maak seker dat jy hom ken en dat jy vir hom leef en dat jy hom dien. Want as jy dit nie doen nie, dit is wanneer ons lewe begin om sy te dryf. En dan sê hy vir jou, vandag nog sal alles van jou opgeëis word. En wie gaan dan alles kry wat jy met mekaar gemaak het? En dan eindig hy, eintlik wat ons klaar gesê het, maar eindig hy in baie mooi woorde. Vers 21 sê Lukas, so gaan het, miskien Jesus sê dit, ne? So gaan het met hom, wat vir homself skatte vergader, en nie ryk is by God nie. So Jesus sê, daar is 'n rykdom wat jy moet najag. Maar is nie aardse rykdom nie. Is om ryk te wees by God. Om jou skatte in die hemel te vergader, soos Matteus 6 vir ons sê. Om vir jou en om vir mense te leef. So terug na die versoek van hierdie jong man wat voel hy het iemand nodig om toe te sien dat hy meer regverdig hanteer word. Jesus sê vir hom, moenie hiervan 'n familie fight maak nie. Moenie dit geld skeiding bring in jou familie nie. Moenie entitled raak nie. Jy's 'n sterflike mens. Moenie vir jouself sê ek verdien beter nie. O, daai ding kan ons 'n groot moeilikheid bring.
Wees soos Paulus, hê liewer die gestalte van 'n slaaf. Sê liewer van jouself as jy die gemeente groet in die begin van Paulus, 'n slaaf en 'n apostel van Jesus Christus, sê hy vir ons in Romeine 1. Jesus trek slawekleere aan, sê Paulus vir ons in Filippense 2 van vers 5 tot 11. Jesus sê vir hom, trek liewer slawekleere aan. Jy's 'n sterflike mens. Wees liewer bly dat jy God kan ken en sorg dat jy ryk is by God. En vergeet daarvan om geld na te jaag. Dit is nie die moeite werd nie. Dit is nie die moeite werd nie. Hierdie was 'n uitklophou gewees vir die mense wat na Jesus gestaan en luister het. Jesus is hier besig steeds om te reis, het ons net gesê, en hy is besig om deur dorpies te reis, maar ons sien ook hier dat hy staan nou 'n bietjie stil, lyk dit vir ons vir 'n paar paragrawe. Dit lyk egter asof sy skare gedurig wissel, dan praat hy met sy disippels, dan praat hy met die skare, dan praat hy met een ryk jong man of met 'n individu. En hy, maar ek dink wie ook al geluister het hier, dit moet die hou moes hulle tussen die oor getref het. Wow. Ons sekuriteit is nie afhanklik van ons familie en van geld nie. Dis afhanklik van God alleen wat lewe gee en wat vir ons alles voorsien wat ons het. Ja, en as hy ons seën met rykdom, dan sit nie ek nie. Ek leef so dat ek neem wat ek nodig het, maar dat ek die res teruggee aan die Here. En dat ek die wêreld 'n beter plek maak met my geld, dat ek vrygewig leef. Ek bou nie nog, in plaas van nog skure te bou om al my rykdom te kan opgaar, kom ek hou by die skuurtjie wat ek het. Kom ek hou by die een baba kamer wat ek het. Ek het nie nog een nodig nie. Net by die en dan kom ek gee die res weg. En ek bevry my hart op daardie manier met radikale vrygewigheid om my hart los te maak van geld en van goed, sodat ek God weer kan raak sien, sodat ek die klatter uit my lewe kan regvat, kan wegvat, sodat ek God weer kan sien voor my staan, wat my roep na hom toe, wat vir my lief is en wat regtig vir my omgee. Mag jy dit so beleef, mag jou geld jou bevry om die Here beter te dien. Mag jy nie gevangene wees van wat jy graag begeer wil hê nie, maar mag jy eerder die Here se slaaf wees, wat goed voor gesorg word, en wat na gekyk word, en wat geliefd is in hom. Mag jy die Here se seën beleef, en volgende week, dink ek, is Stefan weer aan die woord, en hy sal vir ons dit vat, van vers 22 af. Kom ek bid vir ons saam. Ons lewende Here, ons Vader, Here Jesus, Heilige Gees, ons kniel voor u koningskap, ons sê vir u dankie wat u vir ons gee, in Jesus. Here, help ons, maak ons harte vry van ons eie begeertes. Help ons om eerder te begeer wat u wil begeer. Wat u begeer. Help ons om te begeer wat vir u belangrik is. Help ons om u te begeer bo alles. Ons bid dit, Here Jesus, in u naam. En daar almal by al die huise in die kar by die huis, kan julle saam met my sê. Amen. 'n Lekker reis vir julle hierdie naweek wat kom. Ek het ook 'n lekker besige naweek wat voorlê. 'n Lekker week volgende week en ons sien mekaar weer volgende Vrydag. Baie seën vir julle tot dan. Shalom.